Goeiedag liewe vriende, ek hoop dit gaan goed. Mag dit wat ek vandag met jou deel, vir jou so bietjie 'n ander uitkyk gee, oor 'n klomp dinge. Ek dink dit is nodig dat ons daaroor praat, veral omdat mense so in vrees lewe, en ek het baie mooi gedink daaroor, oor hoekom lewe ons mense in vrees, maar ek wil nou nie te veel nou al sê nie, so kom ons raak stil by die Here. Hoe kosbaar is u trou, o God. U beskerm die mense wat by u skuil. In u huis geniet hulle oorvloed. Here, u laat ons drink uit die strome van u goedheid. U is die bron van die lewe. En deur u lig lewe ons. Amen. Geliefdes, genade en vrede van God ons Vader en die opgestane Jesus, wat deur sy gees hier by ons is. Nou, ek gaan 'n paar verse deel uit 2 Korintiërs 5, en as jy dit wil opsoek in jou Bybel, kan jy dit doen. Net so 'n paar verse so in die begin, maar kom ons raak net eers stil voor die Here op hierdie stadium. Ons Vader wat in die hemel is, Here, baie dankie dat ons nou kan stil word en u kan aanbid. Dankie Here dat u tyd en grense oorspan en dat u woord ewig is. Here, u weet wat ons beleef. U weet en u ken elkeen van ons ons persoonlike omstandighede. En daarom is ons gebed maar net Here dat u ons elkeen sal kom ontmoet daar waar ons is. Here, u woord is lewend. Maak dit lewend in ons hart. Maak ook op so 'n manier, Here, dat wanneer ons slaar dit gehoor en gedeel het met mekaar, dat ons met 'n nuwe hoop sal lewe, dat ons met 'n ligte tred deur die lewe sal gaan. Met 'n stuk vreugde, Here, wat niks en niemand van ons kan steel nie. En daarom bid ons dat u woord in ons harte sal seën deur u Gees. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Nou vriende, dit wat ek gaan deel vanmôre, sommer net so 'n paar verse, 2 Korintiërs 5 van vers 1. Ons weet dat wanneer ons aardse woning wat maar 'n tent is, afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. Terwyl ons in die tentwoning leef, sug ons, want ons verlang daarna dat ons woning uit die hemel ons sal oordek. Ons wil nie ontkleed wees en naak voor God staan nie. Ons wat nog in die tentwoning is, sug en voel bedruk, omdat ons nie van die aardse liggaam afstand wil doen nie. Ons wil die hemelse bo oor die aardse aantrek, sodat wat sterflik is verteer kan word deur die lewe. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God. As waarborg hiervan het hy ons sy gees gegee. Ons lees tot sover. Nou, dit wat ek vanmôre wil deel, vriende, is dat die dood is nie die einde van ons verhaal nie. En ek het baie goed gedink daaroor om hierdie gedeelte juist te deel, omdat ek besef het dat dit wat mense eintlik beleef is 'n stuk vrees in hulle hart, en die eintlike vrees is die vrees om dood te gaan. Van al die vrese wat ons kan beleef, is die vrees vir die dood, dink ek, groter as al die ander. As ons maar eerlik is met mekaar. Dis ons grootste vrees, die som totaal van alle ander vrese, want ons is bang om dood te gaan. Ons is bang vir wat gebeur as ons dood gaan. Vooral wanneer ons bedryf word deur die nuus. Ek weet nie hoe voel jy as jy die nuus lees en jy lees oor al die dinge wat rondom die koronavirus is en al die dinge nie, maar dis maar net een van die goed. Dan pak bangheid jou kort. Wanneer jy lees oor die ekonomie en as jy lees oor hoe dinge dalk kan vorentoe uitrol, en ons is onseker. Ons is die eerste ouens wat oor die dood gedink het nie. Daarom het ek goed gedink dat as ons met mekaar hieroor praat, is dit goed, en dat ons nie die dood swyg nie.
Eugene Marais het 'n gedig daaroor geskryf. Skoppensboer, ek weet nie of jy dit al gelees het nie. Net so twee verse uit dit uit deel wat hy skryf: 'n druppel gal is in die soetste wyn. 'n Traan is op elke vrolik snaar. In elke lag 'n sig van pyn. In elke roos 'n dowwe blaar. Die een wat deur die nag ons pret beloer en laaste lag, is Skoppensboer. En as die hele gedig sluit so af: gewis is alles net 'n grap, ons speel in die komedie mee. Geblinddoek met 'n lam verlap, wat selfs die son 'n skade gee. Wat treer ons tog? Violen fluit, maak nog geluid. En lank die nag wat voor lê nog, al kan ons nooit volmaaktheid raak. Nog blink die oog en gloei die huid, wat heel die winter blomtyd maak. Dis onverleë, lag ons maar mee, met elke toer van Skoppensboer. Jakobus het ook daaroor geskryf. Hy het geskryf: julle is maar 'n damp, Jakobus 4:14. Julle is maar 'n damp wat 'n oomblik verskyn en sommer weer verdwyn. Moses het vir die Here gesê in Psalm 90 vers 5: U maak 'n einde aan 'n mens. Hy gaan in doodslaap in. Hy is soos gras wat in die môre afgesny word in vers 6. In die môre is dit nog groen, maar dit word afgesny en teen die aand is dit verlep en dit verdroog. Daar word soms gesê dat ons van niks in die lewe seker is nie, behalwe dood en belasting. Niemand ontsnap die dood nie. Jy kan nog belasting ontsnap. Een uit elke mens sterf. So die vraag is, wen die dood op jou end? Aan hierdie kant van die graf, as ons op 'n sekere manier kyk, is dit moeilik om te sê, want oorgelaat aan ons eie waarneming, weet ons nie veel meer as wat staan in Prediker 3 vers 2 nie, waar daar staan, daar is 'n tyd om gebore te word, en daar is 'n tyd om dood te gaan. En jy kan enige begraafplaas besoek en jy sal nie 'n verskil sien tussen 'n Christen en 'n ongelowige nie. Daar lê hulle almal. So wen die dood op die end. Die dood is nie die einde van die verhaal vir die wat die Here ken nie. Die Bybel vertel vir ons wat voor lê vir die wat Jesus ken. In 2 Korintiërs 5 ontdek ons die wonderlike waarhede wat ons hoop gee as ons die dood met al sy donker vrese in die oë kyk. Nou, dis nie heeltemal 'n maklike gedeelte nie, maar as jy eers deur die moeilike gedeelte gewerk het, is daar 'n stuk eenvoud wat 'n mens diep in jou hart aantrek. Wanneer 'n mens vorentoe kyk na die einde van jou aardse reis en jy wonder wat is volgende, al verstaan jy nie al die detail nie, is hoop die een indruk wat dit by mens los. Paulus sê vir ons in baie mooi taal dat ons niks hoef te vrees nie. En hoor mooi, dit maak nie saak hoe ons sterf, of wanneer ons sterf, of waar. Dit maak nie saak hoe ons liggaamse toestand is op die oomblik van dood nie. Ons het 'n belofte van God, wat die dood self nie kan breek nie. En die eerste ding is, ons is seker van 'n opstandingsliggaam. Vers 1 sê, ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar 'n tent is, afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat deur mense gemaak is, of nie deur mense gemaak is nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. Nou, die belangrikste deel van hierdie vers is in die eerste woorde, ons weet. Nou, teenoor dit staan dit, dat die dood self, en as ons eerlik is daaroor, konfronteer ons met baie geheime. Want niemand wat hierdie woorde kan met sekerheid sê hoeveel langer jy gaan leef nie. Oor 'n maand of wat vier ek my verjaarsdag, sal ek leef om volgende jaar te vier. Want jy sien, elke asemteug is 'n geskenk van God. Ek haal al 50 jaar asem, 50 jaar plus, en dan en mens dink nie jy's veel daaraan nie. Daar word nie nog 'n jaar gewaarborg nie, nog 'n dag nie. Dis 'n geheimnis. En ook wat die proses is, nadat ons dood is, het selfs die wetenskap ons niks om te vertel nie, want niemand gebeur, of ten minste weet wat gebeur, 'n sekond nadat ons dood is nie. Ons kry nie antwoorde uit filosofie, of uit die geskiedenis nie, jy kry nie antwoord deur moedoye mense te bestudeer nie, daar is spekulasie, en dan is daar openbaring. Want jy sien, daar's 'n paar dinge, wat ons met sekerheid kan weet. Dit sê die woord vir ons. En die ene ding is, ons woon in 'n tent.
Nou, ek is nie self-attent man nie, ek hou so 'n bietjie van my gemak. Ons liggame is soos tente. Dit verweer. Dit kry plooie, gewrigte word krakerig, hare verhard, die raar traak stadig, ons oë word dof, tande val uit, ons arms word moeg, ons bene breek, ons spiere verswak, 'n klein mikrobe kan 'n mens doodmaak, vroeër of later. En uiteindelik hou ons liggame op om te werk. En daarom geen vitamine C of medisyne kan die feit verander nie. Op die beste kan ons die verouderingsproses net vertraag deur oefening en 'n goeie dieet. Ons kan dit nie uitstel nie. Die feit is, jou liggaam sal nie vir ewig hou nie. En wetenskaplik sal dit ook vir jou sê dat die selle van jou liggaam is eintlik geprogrammeer om dood te gaan. Die tweede sekerheid wat ons absoluut kan weet is, ons sal eendag ons tent inruil vir 'n gebou. Dink aan die verskil wat daar is tussen 'n tent en 'n gebou. Tente is duidelik, dit skeer maklik. Dit is bedoel om te vervang word, 'n gebou is sterk, gebou op 'n fundament en is bedoel om permanent te wees. Nou, 1 Korintiërs 5:1 sê, ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar 'n tent is, afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is, maar deur God en dit bly ewig staan. Maar jy sien, op 'n dag, sal ons tente opgee en dit vervang met 'n gebou wat deur God self gemaak is. En hierdie feit vertel van ons iets belangrik oor die dood. Dit sê vir ons, die dood is nie die einde nie. Dit is nie reïnkarnasie nie, dit is nie 'n feit dat ek net gaan verdamp in die lug in nie, dit is nie vernietig nie. Die dood is bloot 'n inruil. Op 'n dag gaan ek en jy ons afgebreekte liggame inruil vir 'n nuwe liggaam. Kyk wat sê Paulus oor daardie nuwe liggaam. Dit kom van God af. Dit word nie met hande gemaak nie. Dit is ewig. En is hemels, dit is nie iets aards nie. En dit is wat Paulus sê as hy sê, ons weet. Daar's baie dinge wat ons nie van die toekoms weet nie. Maar dit is baie seker. Ek en jy hoef nie vir altyd in hierdie tente te bly woon nie. Op 'n dag gaan hierdie tent waarin ek en jy woon vervang word deur 'n gebou wat deur God gemaak is. En die tweede ding, moet ons praat daaroor, oor wat is dan hierdie aard van ons opstandingsliggaam. Vers 2 tot 4 staan daar. Terwyl ons in die tentwoning leef, sug ons. Want ons verlang daarna dat ons woning uit die hemel ons sal oordek. Ons wil nie ontkleed wees en naak voor God staan nie. Ons wat nog in die tentwoning is sug en voel bedruk omdat ons nie van die aardse liggaam afstand wil doen nie. Ons wil die hemelse bo oor die aardse aantrek sodat wat sterflik is verteer kan word deur die lewe. Nou, hoe sal hierdie opstanding lyk? As 'n mens na hierdie verse kyk, dan sien 'n mens dat daar so min of meer drie antwoorde is. Die eerste ding is, dit is soos om 'n oorjas aan te trek. As Paulus sê dat ons verlang om gekleed te wees, gebruik hy 'n ongewone Griekse werkwoord wat iets beteken soos om letterlik 'n oorjas aan te trek, om iets bo oor ons liggame aan te trek. En hy kan nie wag dat die dag aanbreek nie, want dan sê hy, ek sal my opstandingsliggaam aantrek soos ek 'n oorjas aantrek. Nou, verder, hoe sal hierdie opstanding verder lyk? Die opstanding is 'n antwoord op my en jou versigtinge. Gaan dink mooi waaroor sug ons alles. Ons sug partykeer oor 'n werk wat nie lekker is nie. Ons sug vanweë ons onvervulde drome. Ons sug omdat ons liggame afbreek. Ons sug partykeer omdat ons huwelike verbrokkel, ons sug omdat ons kinders dwaal, ons sug omdat ons vriende ons teleerstel, ons sug omdat ons in 'n gevalle, in 'n opgemorste deur mekaar wêreld leef en ons self is afgebreek. Met ander woorde, ons soek dus na 'n beter dag, 'n beter plek en ons droom van 'n beter wêreld waar daar nie meer kanker is nie, nie meer mishandeling nie, haat, orkane of misdaad of hartseer nie, nie meer siekte nie en nie meer dood nie. So dis 'n antwoord op hierdie versigtiging in ons hart. En die derde ding is, dit verwyder ons diepste vrese.
onder al die vrese wat met die dood gepaard gaan, is seker een van die grootste, dat ons alleen en vergete sal sterf. Op sigself is die dood hartseer. Hoeveel erger moet dit wees om in 'n vreemde en 'n ver plek te sterf, sonder dat daar iemand is om jou troos te gee. En daarom, 'n mens is geseend as jy saam kan sterf met geliefdes wat by jou is. Wat dikwels is dit nie moontlik nie. Omdat die dood ongevraag aan 'n mens se deur kom klop en niemand by jou staan nie. En ten spyte van ons beste planne kan 'n mens op 'n eensame plek doodgaan. Dit is so. Byvoorbeeld, jy kan gaan doodgaan in 'n hospitaal sonder jou geliefde, soos in hierdie tyd waarin ons leef, wat jy dalk in afsondering moet wees. Ek en jy hoef nie bekommerd te wees nie. Ons hoef nie bekommerd te wees oor onsself nie. Ons hoef nie bekommerd te wees oor ons geliefdes wat in Christus sterf nie. Hoekom? Hebreërs 13 vers 5 staan daar, wat die Here 'n belofte gee. Ek sal jou nooit verlaat nie, jou nooit in die steek laat nie. Dink mooi oor dit. Ek sal jou nooit verlaat nie, jou nooit in die steek laat nie. En weet jy wat? Ek het dit hoeveel keer al gesien. Ek het dit hoeveel keer al gesien, want ek het nie net by een sterfbed in my lewe al gestaan nie. Ek het gesien hoe groot God se genade raak vir die persoon wat daar op die bed lê. Ek sien hoe God hom losmaak. Hoe God hom losmaak van hierdie wêreld en met alles wat daar is. Dit is sleg vir die mense wat rondom die bed staan, maar nie vir die persoon nie. Ek het hoeveel keer dit gesien. Ek het dit gesien selfs toe ek met een van my beste vriende sy suster 'n gesprek gehad het en vir haar vertel het oor hoe die Here by haar sal wees. Weet wat? Ek het dit gesien. Ek het gesien hoe die Here in 'n paar uur op 'n bonatuurlike manier iemand se lewe radikaal verander. Van vrees na totale vrede. Omdat hierdie woorde, ek sal jou nooit verlaat nie, jou nooit in die steek gelaat het nie, vanaf die kop gesink het tot in die hart. En daarom, die duidelikste wat ons vir mekaar kan sê, dat in hierdie verse na vore kom, dat hulle wat in Christus sterf, met Christus sal wees, en met die Here in die hemel. Vers 6 tot 8 sê, ons weet dat solank ons in die liggaam bly, ons nog nie by die Here woon nie. Ons is vol moed. En ons sou liewer as verblyf in die liggaam, ons verblyf in die liggaam wil verlaat en met die Here gaan woon. So wanneer ons sterf, gaan ons oor in die volmaakte teenwoordigheid van die Here Jesus self. Hy sal ons nie los terwyl ons sterf nie. Hy los ons nog minder nadat ons gesterf het. Ek dink dit is wat ons verseker kan weet en dis genoeg. Daar is 'n tussentyd totdat hy weer kom. Maar ons nie heeltemal seker hoe dit gaan wees nie. Wat ons moet weet en absoluut seker is, as ons sterf, is dit nie alleen nie. Want ons sal vir altyd by Jesus wees. Ons gaan in sy teenwoordigheid in. Ons het 'n hoop wat selfs die dood nie kan skiet nie, of geskit nie. Die vraag natuurlik, wat 'n mens vir Paulus sal vra is, Jene Paulus, hoe kan jy so seker wees? Chris, hoe kan jy so seker wees? Ons het 'n waarborg van die opstandingsliggaam. Vers 5 sê vir ons, Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God. Die Engelse vertaling sê, Now it is God whom has made us for this very purpose. As waarborg het hy ons sy gees gegee. So die eerste ding uit dit is, ek en jy gemaak, is gemaak vir iets beter as hierdie lewe. Soms kyk ons na die wêreld rondom ons en ons wonder, Here, is dit al wat daar is? Waarop as 'n mens hierdie gedeelte lees, dan sien 'n mens dat Paulus 'n weergalmende antwoord gee om te sê, nee. Ons is gemaak vir iets beter as die hartseer wat ons in hierdie wêreld sien. Ons gaan 'n nuwe liggaam hê. Dit gaan nie dieselfde wees as voorheen nie. Ons sal 'n nuwe liggaam hê, wat nie net opgeknap of gerekonstrueer is nie. Ons gaan 'n nuwe liggaam hê, maar ons identiteit gaan nie verander nie. En ons is gemaak vir 'n nuwe lewe, 'n nuwe liggaam, 'n nuwe bestaan by die Here. En Hy
het ons juist vir hierdie doel gemaak. So weet jy wat? My en jou toekoms na die dood hang nie af van ons eie begeertes nie, maar dit hang af vir die ewige doel waarvoor God ons geroep het om sy kinders te wees. Hy het ons geskep daarvoor. Ons word gered deur 'n ewige liefde wat ons nie sal laat gaan nie. Ons is gemaak vir iets beters. En nie eers die dood kan ons skei van die liefde van God wat in Christus Jesus ons Here is vir hierdie nuwe liggaam nie. Die tweede ding is, God het my en jou toekomstige opstanding gewaarborg. Hoe weet ons dat ons ons geliefdes weer sal sien wat in Jesus sterwe? Dit hang alles af van waar ons kyk. Jy kan nou op 'n begrafplaas toe gaan, 'n stoeltjie saamneem, in 'n broodjie en 'n koffie daar gaan sit en jy kan so sit so lank as wat jy wil. Baie mense gaan begrawe word en nie een gaan uit die dood uit opgewerk word nie. Die laaste opstanding het 2000 jaar gelede plaasgevind. So hoe weet ons dat daar 'n dag van opstanding is? Daar's twee antwoorde op hierdie vraag. Die eerste is, het sy eie seun opgewek. Die feit dat Jesus uit die dood opgewek is, dis die grond van ons geloof in die komende dag van opstanding, want as God sy seun nie in die graf sou laat gaan nie, sal hy die wat op sy seun vertrou laat vaar. Die dood kan nie op die ou einde wen nie, want weet jy hoekom? Omdat ons Here die graf oorwin het. Die tweede ding is, in hierdie verse kom dit uit ook. Hy het ons die Heilige Gees as 'n waarborg of soos die ou vertaling sê, 'n pand gegee. Vers 5 sê, God het ons die Gees as 'n deposito gegee. Sommige vertalers sê 'n afbetaling. Dink 'n bietjie, as jy jou huis koop, dan gee jy 'n som geld wat 'n deposito genoem word. Dis 'n klein bedrag wat jou wettig bind, hoekom? Om later die volle bedrag te betaal. Dit is wat God deur sy Heilige Gees gedoen het. Die Gees wat in ons woon is God se afbetaling op ons toekomstige opstanding. Met ander woorde, God het op die stippellyn geteken en gesê, ek sal almal wat op my seun vertrou uit die dood op laat opstaan. En toe betaal hy die deposito deur die gawe van die Heilige Gees. Dit is so goed soos gedoen. Dit gaan gebeur. Jy kan dit na die bank neem. So die vraag is, wat moet hierdie waarheid vandag vir my en jou doen in ons lewe? Ek dink dat dit veral die manier waarop ons na die dood kyk moet verander. Want jy sien, ons het dit alles verkeerd. Ons dink, ons gaan van die land van die lewendes na die land van die dooies. En dis nie waar nie. Ek en jy gaan van die land van die stervendes na die land van die lewendes. So op die keper beskou, wat is nodig dat ek en jy vir altyd kan lewe en dat ons kan opstaan? Jy moet eers sterf. Geen dood, geen opstanding. En tensy die Here baie gou kom, sal dit die manier wees waarop die meeste van ons ons aardse reisie sal beëindig. Kom ons wees eerlik met mekaar, op een of ander manier gaan ons sterf. En die begrafnisondernemer sal doen wat hy moet om ons voor te berei op die begrafnis, en dan neem hulle ons na begrafnisdiens waar 'n paar hopelik mooi woorde gesê word, en mense sal sê hulle ons mis, en hulle sal sing en bid en 'n paar woorde sê, en op die einde word ons gekus. Ek wil dit nie sê om jou te ontstel nie. Ek sê dit om 'n eenvoudige feit te stel. Ons gaan uiteindelik almal hierdie ding doen. Paulus, wat hierdie wonderlike gedeelte in 2 Korintiërs 5 geskryf het, is 'n paar jaar later dood. Elke Christen wat nog geleef het, is uiteindelik oorlede. Maar weet jy wat? God dank. Dit is nie die laaste woord nie. Die dood het nie die laaste woord nie. As jy 'n geliefde het wat in Christus gesterf het, moet jy na die graf toe gaan en jy moet 'n bietjie gesels wat jy wil sê in jou hart.
Miskien is dit wie dit ook al is wat begrawe is. Gaan daarheen en sê met vertroue, weet jy wat, ek mis jou. Maar weet jy wat, ek is bly, jy is nou by die Here. En dan kan jy hierdie gedeelte hardop lees, net om jou te herinner aan wat Christene regtig glo. Daar is 'n oorwinning op die slagveld. Want kom ons wees eerlik, die lewe is 'n reeks gevegte vir ons almal. En ons neem dit vroeër of later, gaan ek en jy dit op die ken vat. Maar in die laaste stryd, die stryd met die dood, is daar oorwinning vir die kinders van God. Die dood, skoppensboer, soos Eugene Marais dit geskryf het, sal nie die laaste woord hê nie, want hoekom? Jesus het die graf oorwin. Hy het opgestaan, ons sal ook opstaan, en in hierdie geloof het ons moed en het ons hoop, om met 'n stuk, ek wil amper sê, 'n roekelose oorgawe aan Christus te leef. Hoekom? Omdat die dood nie die einde van ons verhaal is nie. Die dood, skoppensboer, het nie die laaste sê nie. En al wag die dood om elke hoek en draai, lewe ek en jy met 'n stuk hoop, want Jesus lewe. Hy het opgestaan. Ons het dit verlede week gevier. Ons vier dit elke Sondag, vier ons die opstanding vir Jesus. Ons vier eintlik elke Sondag die opstanding van onsself ook, uit die dood uit. En daarom, kom ons kyk anders na die dood. Ons gaan van die land van die stervendes, na die land van die levendes. Amen. Ek bid, dat die Here vir jou anders te sal laat kyk, en met minder vrees gaan laat lewe. Maak die saak, of het wacht vir jou om die hoek of wat er draai, of wat er manier dit ook al sal wees nie. Na die seën gaan ek weer 'n lied speel, en ek wil hê dat jy uit jou hart uit, dit moet eintlik saam sing, al prevel jy dit net in jou gedagtes, kyk dit tot in die einde, want daar soveel redes om vir die Here te sing. Ons het duisende redes, maar vandag het ons 'n rede om die Here sy lof te bring. Hy het die dood oorwin. Kom ons sluit ons oë in gebed. Ons Vader in die hemel, Here, baie dankie. Dankie dat ons van die land van die stervendes kan oorgaan na die land van die lewendes. Dit wat U vir ons moontlik gemaak het, en daarom kom ons in ons kom bid, Here, kom besweer elke vrees oor die dood in ons hart. Kom gee vir ons 'n nuwe visie, 'n visie, Here, wat ander kan die graf strek. Dankie, Jesus, dat ons nooit hoef vas te kyk in 'n gat nie, maar dankie dat ons kan weet, ons gaan lewe, en dat dit maar net die oorgang is na 'n lewe by U. En vandag kom sê ons vir U, Here, dankie dat U dit moontlik gemaak het. Gaan leer leef ons, Here, asseblief, uit hierdie wete, in hierdie hoop. Ons bid dit in U naam. Amen. Liewe vriend, ek bid dat die Here voor jou sal wees, om die pad gelyk te maak. Dat hy langs jou sal wees, om jou in sy arms toe te vou. Agter jou, om die aanvalle van die bose af te slaan. Onder jou, om jou te dra as jy mag val. Rondom jou, om jou te beskerm, bokant jou, om jou te seën, en binne jou, om jou te lei met sy Heilige Gees, en dat die Here God, die Drie-enige God, jou so sal seën, nou, tot in ewigheid. Amen. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever
Worship your holy name.